In die pekel, Handelinge 27. Party van ons was al op een cruise ship. Party van ons was al selfs in een storm geweest op een kleinskipie. Ek onthou my eerste ervaring van een storm toe ek op die sendingskip Doulos gewerk het. Seasick already? Why, we haven't untied from the dock yet. Die eerste dag tref een storm ons daar aan die suidkus van Afrika. Een van die neeweffekte, eerst is jy bang jy gaan dood en dan later is jy bang jy gaan nie dood nie. Als je lust voelt om een storm te beleven die gemak van je sofa zonder om nat te worden, kan je gerust kijken naar Robert Redford's flick All is Lost. Of als je kans zien voor een beetje meer drama, kijk naar die flick The Life of Pi. Een van die bekendste scheepsrampen van ons eeuw is waarschijnlijk die Titanic. Vandaag lees ons een van die meest antieke beschrijvingen van zo'n storm op de Mediterrane Zee, geschreven door Lucas. Ik wonder of hij als dokter toe al seesiek pille vir die matroos en passagiers kon voorskryf. Kom ons lees die tekst. Vers 13. Die volgende dag het een lichte suidewind begin waai, dadelijk die skip se anker gelig, omdat die bemanning gedink het, dat die weer nou reg was om veilig tot in Phoenix te vaar. Ons is echter skaars by Kreta verby, of ons loop ons in daar die gevreesde noordooste wind vast, waarvoor al die seevaders so bang is. Hierdie stormwind, wat die Euraculon genoem word, het ons skip soos een stukkie papier meegesleur. Ons kon dit glad nie op koers hou nie. Toe ons later na by die eiland Kauda kom, het ons na een groot gesukkel ons reddingsbootjie wat achter die skip met een touw vastgemaak was aan boord gekry. Daarna die matroose touwe onderom die skip vastgemaak. Dit het die skipse romp versterk teen die storm. Omdat hulle bang was dat die skip om op die sandbanke te pletter sou loop, het hulle die drijfankers ook laat zak. Ons het begin wegdrijf van die gevaarlijke kuslijn af. Die storm het ons skip heen en weer op die see geslinger. Die volgende dag is die vracht in die see gegooi, om die skip lichter te maken. En die dag daarna moes allemaal aan boord handbysit om die skip sy toerusting ook in die see te gooi. Daarlang kon ons glad nie die son of die sterre sien nie. Omdat die storm net nie wou bedaar nie, het ons later alle hoop laat vaar dat ons gered sou word.
Hulle is dit nou vir almal gesê, julle moes vroeër na my geluister het, toe ek julle daar in Kreta gewaarsku het om nie verder te vaar nie. Dan sou julle hierdie ramp vrygespring het. Maar het help nie om mekaar nou hieroor te verwyd nie. Julle moet nie moed opgee nie, ek verseker julle, niemand aan boord sal iets oorkom nie, net die skip sal vergaan. Gisteraand het 'n engel van God wat ek dien aan my verskyn en gesê, moenie bang wees nie Paulus, jy moet nog voor die keizer verskyn. Daarom sal God sorg dat jy lewend daar aankom. God het ook besluit om die lewe van almal saam met jou op die skip te spaar. Hou daarom moed vriende, ek glo dat alles precies net so sal gebeur soos God gesê het. Ons gaan binnenkort op 'n eiland strand. Teen middernag op die 14 dag, dat ons deur die storm op die see rondgeslinger is, het die matroose agtergekom dat ons naby land kom. Hulle twee keer kort na mekaar met 'n dieplood die water se die diepte gemeet. Met die eerste meting was die water 30 meter diep. Met die tweede was dit 27 meter diep. Omdat hulle bang was dat die skip op die rotse sou loop, het hulle gou vier ankers in die agterkant van die skip uitgegooi. Toe het al begin wag op die dagbreek. 'N paar matrose het besluit om stilletjies met die reddingsbootjie weg te kom. Hulle die bootjie in die water laat sak en voorgegee het hulle nog ankers in die water wou gaan uitsit. Paulus het dadelik agtergekom waarmee hulle besig was en vir die Romeinse offisier en sy soldate gesê, as hierdie mense nie aan boord bly nie, gaan ons dit nie oorleef nie. Die keer het die Romeinse offisier na Paulus geluister. Hy het dadelik sy soldate beveel om al die toue wat die reddingsbootjie aan die skip vasgehou het af te kap. Die bootjie het weggedryf. Toe die dag begin word, het Paulus almal aangemoedig om te eet. Dit is nou die 14e dag dat ons sonder kos klaar kom, het hy gesê. Maar nou moet julle almal iets eet. Ons het krag nodig vir die laaste enkie land toe wat vanoggend vir ons voorlê. Moenie bekommerd wees nie, nie een van julle sal iets oorkom nie. Daar sal nie eers 'n haartjie uit julle kop val nie. Daarna het Paulus self 'n stuk brood geneem, nadat hy God voor almal gedank het, het hy begin eet. Vol moed het almal sy voorbeeld gevolg en ook begin eet. Nadat al 276 mense op die skip geëet het, het hulle die skip ligter gemaak deur die vrag koring in die see te gooi. Teen dagbreek het almal gekyk of hulle die land kon herken, maar dit het nie bekend gelyk nie. Hulle het egter 'n baai met 'n strand opgemerk en besluit om die skip daar te laat strand. Dadelik het hulle die skip se ankertoue afgekap en die toue losgemaak wat die skip se roer vasgehou het. Hulle het ook die voorsail gehuis sodat hulle land toe kon vaar. Aan die eind van die strand af het die skip egter op 'n sandbank geloop. Dit het 4 voet in die golwe vasgesteek. Terwyl die skip daar vasgesit het, het groot golwe die agtersteewe stukkend geslaan. Die Romeinse soldaat het besluit om al die gevangenes dood te maak, sodat nie een van hulle kon ontsnap nie. Die bevelvoerder het hulle egter gekeer, omdat hy graag Paulus se lewe wou spaar. Hy het gesê dat diegene aan boord wat kon swem, eers in die see moes spring en land toe moes swem. Die wat nie kon swem nie, moes 'n stuk hout gryp en daarmee land toe dryf. Op die manier het almal die land veilig bereik. As ons kyk na die kaart, kan ons sien waar hulle van Kreta afgedryf het, deur 'n storm tot by die eiland Malta. Wat Paulus en sy skippies op bemanning getref het, was waarskynlik die perfect storm, een van die ergstes wat hulle moontlik kon beleef, die Heraklion. Een wat vir dae en weke aanhou met die see wat so opgekluts is, dat alles later na cappuccino smaak. George Clooney het een keer in 'n fliek gespeel met hierdie titel, waar die mense totale hulpeloosheid onder die groot magtige golwe gedemonstreer word. Baie van ons wens dat die lewe net een lang rustige sonskyndag moet wees, waar alles maklik en gerieflik gaan. Party mense dalk meer sonskyndae as ander, maar almal beleef op een of ander stadium 'n storm of twee. Hoe kan ons voorberei vir sulke storms en hoe kan ons dit suksesvol oorleef? Wanneer ons in 'n storm is, doen ons gewoonlik 3 dinge. Dieselfde 3 dinge wat die matrose gedoen het. Hulle reaksie op die storm is tipies vir mense wat onder druk of stres beland. Eerstens, dryf hulle. Die wind het die skip meegesleur, omdat het onmoontlik was om die skip se boeg wind op te hou, het ons dit opgegee en wind afgedrywe. Eerste ding wat storms aan ons doen, is om ons lewens in 'n koers te stuur wat ons nie gevra het nie. Ons sou dit nie vir onsself kies nie. Ons word rondgestoot en geslinger sonder dat ons iets daaraan kan doen. Ons begin selfs vergeet waarheen ons op pad was. Ons gee ons doelwitte op, ons vergeet ons waardes en word net voortgedryf deur die krisis.
Het voel of jy net hier en daar grond vat, asof jy net oorleef om kop bo water te hou. Maar jy matroos het destijds nie kompasse gehad nie, maar s'nachts die sterre gelees het om op koers te bly, was hulle heeltemal blind in die storm. Die wolk en wind het hulle rigting verwar. Hulle is voortgeslinger deur die woeste wind en het geen idee gehad of het Dinsdag of Dingaansdag was nie. Hulle het nie meer geweet waar hulle is nie, of waar in die wind hulle waai nie. As jy jouself in 'n donker situasie bevind waar jy nie die sterre kan sien nie en nie 'n kompas het nie, wat doen jy? Jy laat die krisis jou voortdryf. Jy laat toe dat die golwe oor jou slaan en die strome jou heen en weer slinger. Die branders slaan jou deur mekaar en weens die sterk onderstrome voel jy om te sê, wat help het toch? Wat help het om te veg daarteen? Ek sal maar eerder die pad van die minste weerstand volg en saam met die stroom gaan. Die tweede ding wat die matroose gedoen is om alles oorboord te gooi. Omdat ons baie swaar gekry het in die storm het hulle die volgende dag die skip se vrag oorboord begin gooi. Die dag daarna het hulle eie handig ook die skip se toerusting in die see gegooi. Wanneer ons in 'n krisis in ons lewens beleef, word ons eers voortgedryf deur die krisis, dan begin ons ontslae raak van dinge in ons lewe. Vir die matrose was die vrag en gereedskap eerst aan die beurt. Teen vers 38 was dit die koring, hulle profeet, en teen 43 was dit hulle self. Hulle het oorboord gespring en begin swem na die land. Wanneer ons in 'n krisis is, beland ons in die versoek om ontslae te raak van al die dinge wat baie belangrik was vir ons, selfs die waardes waarin ons vashou. Ons te geneigd het om alles oorboord te gooi, net omdat ons onder druk is. Ons raak makkelijk impulsief onder druk en is selfs bereid om ons drome prys te gee. Ons hardloop weg van ons verhoudings en die mense wat vir ons lief is, of ons verbreek bande met hulle. Ons is selfs bereid om ons waardes en norme wat ons van kindertijd af geken het, oorboord te gooi, net om te oorleef in die storm. Maar dis nie al nie. Die derde ding wat gebeur het met die matrose was wanhoop. Daarlang was die son en die sterre nie te sien nie en het die geweldige wind voortgewoed. Uiteindelik het ons alle hoop laat vaar om gered te word. In 'n extreme krisis bereik ons gewoonlik die breekpunt van wanhoop en gee ons as ware boedel oor. Ons laat vaar alle hoop. Die laaste ding wat ons uitgooi wanneer ons 'n probleem het wat ons nie kan hanteer nie, is hoop. Dan het ons die bodem bereik, rock bottom. Hierdie matroose was vir 14 dae lank in totale donkerte in 'n klein skippie op die Middellandse See rondgeslinger deur die golwe. Dit was 'n rollercoaster soos min, 'n malle mele buite beheer. Na 2 weke het hulle alles wat hulle gehad het oorboord gegooi en uiteindelik hoop opgegee dat hulle ooit gered sou word. Wanhoop het hulle seesiek lywe net erger gemaak. Het so iets jou al ooit getref? 'N probleem wat jou so foos geslaan het, is so dat jy later papper as 'n Wimbledon tennisbal voel. Dat jy later by die punt van wanhoop gekom het en vra, wat help dit toch? Dis 'n onmoontlike situasie, daar is geen hoop meer nie. Maar dis nog nie die einde van die storie nie. Daar was nog 'n sprankelkie hoop gewees, want Paulus was daar en God was daar. Manier om 'n krisis te hanteer. Die vreemde deel van hierdie storie is Paulus se reaksie op hierdie storm. Dit was heel anders as die van die matroose. Die gesoute matroose was pap geslaan ontmoedig, hulle kon nie meer nie. Vir hulle het alles hopeloos gelyk. Maar Paulus was kalm en vol vertroue. Hy het moed gehad te midde van die krisis. Hy het koel soos 'n komkommer gebly, na 2 weke se malle melery. Die matroose se reaksie is die natuurlike reaksie op 'n krisis. Maar Paulus se reaksie was bonatuurlik. Hy het geweet waar hy is, maar hy het ook geweet waar God is. Een van ons groot toetse in ons pelgrimstog as Christene is hoe ons 'n krisis hanteer. Enig iemand kan homself 'n Christen noem wanneer dinge regloop, maar wat gebeur as dinge sleg begin gaan? Wat word van jou geloof as 'n krisis jou storm loop? Klou jy nog vas aan Christus of neem jy sake in eie hand? Your true character is revealed not by how you act when life goes your way, but how you act when the bottom falls out. Probleme kan ons geloof toets. Wanneer probleme kom, is ons in die versoeking om ontmoedig te word, om te begin dryf, of om gedryf te word in 'n rigting deur omstandighede, of ons kan voel dat ons maar handdoek moet ingooi. Jou ware karakter word geopenbaar in krisistye. Adversity does not build character, it reveals it. Karakter word gebou deur die dag tot dag gebeure, die normale routine van die lewe.
maar word geopenbaar wanneer ons in een ramp belandt, als ons in een situatie is wat dreig om ons in te slik. So wat kan ons doen als dingen lyk of dit uit mekaar val en storms ons skipje aan flarde skeer onder ons voeten? Wat kan ons doen als ons vuisvoors geslaan word door die problemen van die leven? Kom eens kijken naar wat die matrosse gedoen het. Hulle was bang, die skip loop op die rotse en het toe vier ankers bij die achtersteven van die skip uitgegooi en gewens het moet dag word. Dit is nogal een veilige ding om te doen as jy in een storm is. Laat sak jou ankers. Bly waar jy is. Stop, raak stil. Dikwels verander situaties, die krisis kom en die krisis gaan. Wacht het uit. Wees geduldig. Psalm 125 sê, die wat op die Here vertrouw is soos Sion's berg wat nie wankel nie en altyd vast bly staan. Future shock is a sickness which comes from too much change in too short a time. Is the feeling that nothing is permanent anymore. Dikwels gebeur het, wanneer mense met een groot probleem te doen kry, dat hulle teen alle logika en alles in hulle levens wil verander. Hulle voel ongemakkelijk waar hulle is en wil net wegtrek. Niemand houdt daarvan om in een ongemakkelijke situatie te blijven. Maar wanneer die crisis komt, brengt het gewoonlijk genoeg verandering. En is het niet een goede idee om nog meer verandering bij te voegen. Wat mens dan nodig het, is een beetje stabiliteit. Wat kan helpen als je ankers uitgooit, dat dingen net een beetje tot bedaring kan komen? Hoe het Paulus het gekregen om zo so vol zelfvertrouwen te blijven te midden van die crisis? Want hij heeft een paar ankers gehad het voor omstaande laat blijven in zijn crisis. Hy het Godse teenwoordigheid onthou. Eerste anker in een crisis is die teenwoordigheid van God. Selfs in die middel van die storm, sê Paulus, julle moet nie moed opgee nie, ek verseker julle, niemand aan boord sal iets oorkom nie. Net die skip sal vergaan. Gisteraand het die engel van die God wat ek dien aan my verskyn. Faith tells me that no matter what lies ahead, God is already there. Hier is ons 'n waarheid wat jy nooit moet vergeet nie. Die storms van die lewe kan nie vir God weghou van jou af nie. Ons mag hem dalk nie sien nie, maar hy sien ons. Ons mag dalk voel en dink dat hy 1000 mijl ver is, maar hy is by ons en hou sy oog oor ons. God beloof vir ons in sy woord. Aan Hebreërs 13, God het ons gesê, ek sal jou nooit alleen los nie, en ek sal jou nooit in die steek laat nie. Oor en oor sê die Bybel vir ons, dat waar ons ook al is, God is ook daar, met ons. Ek kan nooit alleen deur iets gaan nie, want God is met my. Maak nie saak wat een krisis of storm jy in die oog staar nie, God is met jou. Hy is die anker wat jy ten volle kan vertrouwen. Ons kyk na die tweede anker. Onthou dat God 'n plan het. Die tweede anker in 'n krisis word gevind in vers 24. Die engel het vir Paulus vertel, die engel het vir my gesê, moet nie bang wees nie Paulus, jy moet nog voor die keizer verskyn. God het vir Paulus gesê, ek het 'n plan met jou leven. My plan vir jou is om naar Rome te gaan. My plan met jou is dat jy nog sal preek teenoor Caesar. Ek het een groter doelwit vir jou in gedachte as net hierdie tydelike stormpie waarin jy nou is. Elkeen van ons Christene moet so een bewuswording van Godse groter plan met ons lewens hê. Jy is nie maar per toeval gebore as 'n biologiese ongelukkie nie. God het 'n plan met jou en 'n doel waarom hy jou gemaak het. Jy is nie maar net 'n suurstofdief op aarde wat kosbare spasie opneem nie. Storms mag kom en storms mag gaan. Maar Godse plan met jou leven blijft staan. En hoegenaam niks kan daar die uiteindelike plan van God vir jou leven stop of verander nie, tensy jy kies om ongehoorsaam aan hom te wees nie. Jy kan Godse plan aanvaar of verwerp, maar magte van buiten kan nie Godse plan vir jou leven verander nie. Die plan wat God vir jou in gedagte het is groter as enige situasie waarin jy jou ook al mag bevind. Die derde anker, onthou Godse beloftes. Hierdie derde anker wat vir ons moed gee in 'n krisis word gevind in vers 25. Daarom my moedmanne, ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos hy vir my gesê het. Die derde anker is om Godse beloftes te onthou. Hou Godse beloftes? Altyd. Ons stabiliteit in 'n storm gaan afhang van hoe geanker ons is in die beloftes van God. Storms kan ons aandag aftrek, maar God is altyd daar en hy hou altyd sy beloftes. Proverbs 30 verse 5, God keeps every promise he makes. He is like a shield for all who seeks his protection. Jesaja 43, die Heere het jou gemaakt, Jacob, het jou volk gemaakt, Israel. Hy sê vir jou, moet nie bang wees nie, ek sal jou red. Ek het jou by jou naam geroep, jy behoort aan my.
As jy deur diep water moet gaan, sal ek by jou wees. As jy oor 'n rivier moet kom, sal die water jou nie wegspoel nie. As jy naby 'n vuur moet verbygaan, sal dit jou nie verskroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Party van ons gaan tans deur 'n krisis of 'n vallei van doodskade weer. Jou probleme lyk dalk oorweldigend. Dit voel vir jou of jy gaan verdrink. Maar onthou, God waak oor jou. Jy mag dalk jou vrag of gereedskap of bagasie of toekomstige inkomste verloor in die proses. Jy mag dalk jou skip verloor. Jy mag dalk selfs nat word, maar jy gaan dit maak, weens die belofte van God. Die vierde anker onthou mekaar. 'N paar matrose het besluit om stilletjies met die reddingsbootjie weg te kom. Hulle het die bootjie in die water laat sak en voorgegee dat hulle nog ankers in die water wou gaan uitsit. Paulus het dadelik agtergekom waarmee hulle besig was en vir die Romeinse offisier en sy soldate gesê: "As hierdie mense nie aan boord bly nie, gaan ons dit nie oorleef nie." En die keer het die Romeinse offisier na Paulus geluister. Hy het dadelik sy soldate beveel om al die toue wat die reddingsbootjie in die skip vasgehou het af te kap. Die bootjie het weggedryf. Nog 'n anker te midde van 'n storm is die wete dat ons mekaar nodig het. Paulus het geweet dat ons almal aan boord te bly nodig was vir hulle oorlewing. Die versoeking te midde van 'n storm is om oorboord te spring of om te besluit dat elkeen vir homself moet sorg. Een van ons normale tendense in 'n storm is om net vir die nommer 1 persoon in jou lewe te sorg, naamlik die groot belangrike selfsugtige ek. Die menslike natuur sorg dat elke man vir homself sorg in 'n storm. Ons onttrek maklik van ander, isoleer onsself, maak die deure en blindings toe. Ongelukkig bevind ons onsself spoedig in alleenheid en sink ons maklik in depressie. Om kop bo water te hou is dit te maklik om te gryp na die tydelike strooihalms van die bottel of dwelms of nog erger. Baie beter keuse is om die anker van interpersoonlike stabiliteit uit te gooi. Om uit te reik na die ondersteuning van familie, vriende en veral God se kinders. In plaas daarvan om in die reddingsbootjie te spring en verwoed alleen weg te roei, is dit soms nodig om aan boord te bly en saam te staan met die ander. God het ons gemaak as wesens wat mekaar nodig het. Die vyfde anker. Kyk mooi na jouself. Toe die dag begin word, het Paulus almal aangemoedig om te eet. Dit is nou die 14e dag dat ons sonder kos klaarkom, het hy gesê. Maar nou moet julle almal iets eet. Ons het krag nodig vir die laaste enkie land toe wat nog vir ons voorlê. You remind me of the ocean. You mean wild, restless and romantic? No, you make me sick. He sure gets seasick easily. All I did was show him a picture of my boat. Kan jy jouself 'n storm voorstel van 2 weke waarin die mense feitelik geen slaap of kos gekry het nie? Dis wat die mense op Paulus se skip beleef het. Verbasend genoeg is dit hoe baie mense in 'n storm optree. Hulle veg op 'n leë maag, hulle tanks is leeg. Hulle is fisies uitgeput, emosioneel gedreineer en kan nie slaap nie. Die anker van fisiese stabiliteit is nodig om ons sterk te maak, sodat ons nie op ons laaste reserves funksioneer nie. Paulus het die mense om aangemoedig om 'n slaggies te eet en verfris te word. Hulle gaan hulle krag nodig kry. Onthou jy hoe God vir Elia voorsien het? Toe hy uitgeput en moeg onder 'n besembos beland het na die groot deurbraak op Karmel waar die Baal-profete doodgemaak is. Die profeet was depressief en uitgeput en God stuur toe 'n engel na hom. Wat was die regte medisyne vir hierdie profeet op sy laaste kraggies? Eet, drink, slaap. Napoleon het iets daarvan verstaan toe hy gesê het, "In all my marches on his stomach." Te midde van 'n storm moet jy juis mooi kyk na jou fisiese toestand en liggaam, want jou liggaam het 'n belangrike rol om te speel om emosioneel en geestelik stabiel te bly. Gee die nodige aandag aan gesonde kos, gesonde slaap en gesonde oefening. Die sesde anker, aanvaar die realiteit. Paulus het nie tyd of energie gemors deur te veg teen die realiteit van die storm nie. Hy het nie gehou daarvan om vir 2 weke lank rondgeslinger te word deur 'n storm nie. Hy het nie gehou daarvan dat hulle ver weg van koers af was nie. Hy het nie gehou van die gedagte dat hulle skipie sal vergaan en dat hy in die see sal moet spring uiteindelik nie. Maar in plaas daarvan om te kla en te moan en speelgoed uit die kot te gooi, of om in woede teen die storm uit te vaar, het hy die realiteit van die storm aanvaar. Reality, the worst game ever. Dit klink omtrent soos 'n kind se definisie van 'n visnet. A bunch of holes tied together with string. Die van julle wat die Matrix fliek gesien het, sal weet hoe jou persepsie van realiteit uitgedaag word. Nie alles is soos dit voorkom nie.
Realiteit is echter, ek is nou in een storm. Partykeer mors ons baie tyd en energie om te veg teen die storms van die lewe, in plaas van om die realiteit van die storm waarin ons is te erken en vrede te maak daarmee. Aanvaar dit en soek God se hulp. Dit gee verstandelike stabiliteit wat nodig is om die storm mee te oorleef. Die sewende anker, onthou om te bid. Wat kan ons doen terwijl ons wacht vir God om sy belofte aan ons te vervul? Bid, praat met God daaroor. Vertel vir hom precies hoe jy voel, vertel vir hom van jou vrese, vertel vir hom dat jy hom wil vertrou, kom wat wil. Die storms van die lewe sal kom en gaan, maar hulle kan nie jou keer om met God te praat nie. Selfs al gaan jy deur uiters moeilike tyd nou, weet dat God steeds 'n plan het met jou lewe. Laat sak jou anker van geestelike stabiliteit deur te groei in jou verhouding met God, deur gebed en studie van sy woord. Leer om op God te vertrou. As jy nie gelukkige bootjie is om stormvry vandag te wees, gebruik die kalmte voor die volgende storm om voor te berei. Maak seker jou ankers is reg en aan boord. As jy die regte ankers het, kan die storms maar kom en kan jy reageer met geloof in plaas van vrees. Hierdie ankers sal jou veilig en sterk hou te midde van storms van die lewe. No life storm can take you where the hand of Jesus cannot reach you. Amen.